Hy record nou en dan as het draad reg agter sy plat. Net ek bietjie vorentoe toe gaan. Draad is horisontaal. Wag nou bietjie. Wag hier kom. Dis. Dis. Dis net 'n kilo. Wat is dit mis? Want die muur kom ons in die kamp. Nou sê daar is die eland, hulle is nou besig om hom op te stel. Daar was daarom 'n videootjie geneem. So mooi bok. Michael sê hy so 33 duim of so iets. Dis 'n mooi bok. Daar is 'n dik daily. Van die plaas. Moto safaris. Zo Louis.